have the Annie Bos Frikkie Blikkie campaign. Elke graad 5 leerder kry so 'n Frikkie Blikkie van Standard Bank gratis, waarin hulle dan R150 spaar en in die blikkie moet dan saamgebring word na die feestery. En in ruiling vir die blikkie met die R150 in, kry hulle dan elkeen R200 se pretparkkaartjies. I'm going to spend my money on mini donuts and all the rides at Annie Bos this year. Ek gaan hierdie jaar my geld spandeer aan die kompetisie, kos en die rides. I'm going to spend my money at Annie Bos this year on all the rides and the sweets. As jy 'n Frikkie blikkie soek, kan jy een gaan koop by die Annie Bos kantoor vir R20. There will also be a daily draw van 'n Standard Bank R500 spaarrekening. Vir die van julle wat nie weet nie, 13 jaar en jonger kom gratis in by Annie Bos, want dit is so ons rol. Dis hoe ons rol.